Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende Sabbatskoolles. Ons is in 'n splinter nuwe kwartaal en vandag is ons lesie se naam 'n nuwe disipel. Ons geheerteksvers kom uit Handelinge 1 vers 8 en dit sê: Julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, en tot in die uithoeke van die wêreld. Die boodskap is dat Jesus se vriende ken hom goed. Het jy al ooit 'n vriend verloor? Dalk was dit jou beste vriend wat besluit het om jou gemeen te behandel en jou seer te maak. Lang gelede het een van Jesus se disippels besluit om hom te verraai. As gevolg van daardie besluit het Jesus se ander disippels en vriende besluit om iemand anders in sy plek te kies. Kom ons lees wie hulle gekies het. So baie dinge het die afgelope 6 weke gebeur. Die disippels kon nog steeds die paniek voel en die vrees proe. In die tuin het hulle weggehardloop toe die soldate vir Jesus gearresteer het. En hulle het gesien hoe hy gesterf het. Hulle kon nog steeds hoor hoe die skare skree: "Kruisig hom!" as hulle oë toemaak. Hulle sou nooit vergeet hoe leeg hulle gevoel het nadat Jesus dood is nie. Besoekers het na Jerusalem toe gekom op soek na Jesus net om vertel te word dat hy gekruisig was. Almal was dronk geslaan. Op Sondagoggend het die lig weer vir hulle opgegaan. Die vrouens het in die bokamer ingestorm en uitgeroep: "Jesus lewe!" Dit het ongelooflik geklink. Hulle kon eers nie die goeie nuus glo nie. Toe het Jesus self aan hulle verskyn. Die afgelope paar weke het hulle tyd saam met hul meester spandeer, om na hom te luister en meer van hom te leer. 'n Paar dae gelede het hulle saam met Jesus na die Olyfberg toe gestap. Daar het hy nog 'n belofte aan hulle gegee: "Wag in Jerusalem, totdat ek die Heilige Gees na julle toe stuur. Hy sal julle lei en troos." Toe het hulle gesien hoe Jesus in die lig opvaar. Hulle het in die lig opgekyk en probeer om hom vir oulaas te sien. Hierna het die disippels en ander gelowiges in 'n groot kamer bymekaar gekom. Hulle het gepraat oor alles wat Jesus hulle gegee het en saam gebid. Eendag was daar omtrent 120 gelowiges bymekaar. Petrus het opgestaan. Almal het stil gebly toe hy begin praat het. Hy het hulle herinner aan die werk wat Jesus hulle gegee het om te doen. Julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Vertel die mense dat ek hulle liefhet en dat ek gekom het om hulle van hul sondes te red. Ja, dit het tyd geword om die goeie nuus reg oor die wêreld te vertel. Judas is nie meer by ons nie, het Petrus voortgegaan. Ons moet iemand kies om sy plek in te neem. Die persoon wat ons kies, moet iemand wees wat die heeltyd, toe Jesus by ons was, saam met hom gereis het. Petrus wou iemand kies wat Jesus gevolg het vandat Johannes hom gedoop het. Iemand wat gesien het hoe Jesus opgevaar het na die hemel toe. Iemand wat mense van Jesus se liefde kon vertel en hoe hy net vir hulle kom sterf het. Die ander gelowiges in die kamer het saamgestem. Gou het hulle 2 voorstelle gehad: Josef en Matthias. Dit was 'n moeilike besluit. Hulle het saam daaroor gebid: Here, U ken almal se harte. Wys ons asseblief watter een van die 2 U gekies het wat in die plek van Judas moet dien. In daardie dae was dit 'n gewoonte om loetjies te trek. Een manier was om 2 stokkies te gebruik, een lang een en een korte. Ons weet nie watter metode hulle gebruik het nie, maar Matthias is gekies om die plek van Judas in te neem. Van daardie dag af moes Matthias saam met die 11 ander disippels dien. Hy moes aan die wêreld vertel van Jesus en sy liefde vir almal. Jesus het steeds disippels nodig om hom te volg, mense wat hom ken en hom sal dien, mense wat ander van Jesus se liefde sal vertel en hoe hy na die wêreld toe gekom het om hulle te red. Is jy gewillig om ander mense van Jesus te vertel?